Welcome to the game of life. At kickoff, it's 0-0. What you do next decides the result. Make a good decision, you're ahead. Make a mistake, you're chasing. You need a good plan and a great team behind you. Live a life of confidence, today and every day. It's Friday night. It's Geesbou, it's Sanlam, Boland op 12 en is 'n lekker vibe wat ons vanaand het. Ons kan dit glo. Canola land. Die land van milk en honey, hoor ek. Die is daar so die man op die regterkant. Maar ek wil graag vir vanaand goed. En voor ek dit doen, wil ek julle net remind dat ek is nie ek is nie en ek staan nie maar hy is met sy awards evening vandaag. En natuurlijk, de show was op maar die mannen van die rechterkant sit. Is mannen van die formaat. Mannen wie die gees bring op 'n Saterdag. Mannen wie jou entertain, mannen wie jou die vriende gee. Ek praat natuurlijk van 'n man wat nou hier aan my rechterkant sit. 'n Man wie nie 'n introduction nodig het nie. Trawee Brukkels. Hoe gaan dit vanaand met Esther? Goeienaand. En goeienaand aan ons kykers. En welkom hier op ons program is Sanlam, Boland top 12 en is Geesbou. Ek dink dis sommer 'n advertensie want dis 'n sensasie. Pure pergasie. Trawee is hier saam met ons en natuurlijk is ons hier alleen hierso nie. Daar is heel wat manne hierso met ervaring soos JP Kellerman, 'n man wat nou natuurlijk op 'n kleiner stoel moet sit om vir ons te akkommodeer. Hoe gaan dit vanaand, my Esther? Naan sê almal, ja, so voorreg om hier te wees, canola. Ons is nou hier in die land. Ons wil net eerstens dankie sê vir my vriend. My vriend het lekker deurgekom hier met die ons wil net ook sê ons moet reël lekker ou sponsortjie vir Trawee. Hy het gou 'n glipsie gehad, maar is uitgesoort. Lekker deurgekom waar so. Ons is hier, ons gaan lekker lag. Ons gaan we gonna have a nice time, but very important, we are gonna bring you the facts. We're gonna bring you the permutations. En ons gaan vir julle van ons kant af sê wat ons dink gaan word gebeur, hoe lyk die dinge. Maar is amazing om hier te wees, Hershey. Dankie vir jou, dankie vir die manne. Ja, dis goed om hier te wees. En dan natuurlijk aan JP se regterkant. Sorry, ek is nog heel die mekaar met die camera angles, man. Ons is so gewoond aan sekere dinge hierso en iemand wat baie gewoond is aan julle en natuurlijk aan ons is iemand wie ek dink en ek moet 'n bietjie touch op voor ek hom introduce. Is iemand wat die week onder baie enorme druk gewees het en is 'n ou wat regtig sy gemeenskap dien, wat die game serve en natuurlijk wat sy tyd is belangrik, JP Trawee. Tyd kry ons nie terug nie, ons families en ons girlfriends etc. En hy offer dit elke week op. En hierdie man was baie getrotseer maar hierdie week op social media, maar die ding is die Lions don't care about the opinion of sheep, man. Of hoe sê ek met Neil Garant? Dankie Hershey, dankie. Goeienaand man, goeienaand Hershey. Ja, ek is so verlief op daai quote wat jy by my kom los het. Lions don't care about the opinion of sheep. Ons mighty, ons goeie. Dis Vrydag, dis Geesbou, is week 4. Ek kan amptelik sê ek is terug na week 1. En ons is hier om die Sanlam Boland top 12 weer te unpack. Ek is bly die manne vat nie so 'n slukkie van hulle koeldrankie mee. Because guys, die excitement bou op. Die is seker die mees interessante ronde wat ons het in die Sanlam Boland top 12. Ek meen die permutations gaan ons later na kyk. Ons gaan na die logs kyk, maar gents, Trawee, hoe excited is jy vir môre se games? Ek is excited. Môre is National TV. Op National TV. Baie belangrik. Was hy Engels of Afrikaans? No, that's English love. Ja, nee, ek is excited. Ek dink dat is een van die grootste. Nie die grootste nie, maar een van die grootste wedstryde wat ons gaan doen môre daar aan die kant van Geesbou. En die enetjie daar aan die kant van Robertson, dat is net so groot, maar ek moet vir jou sê ek dink môre gaan dit erin. Ons gaan definitief
die weer unpack ook hier op die show. Maar voor ons dit doen, moet ons kyk na die Try of the Week contenders. Daar's 5 van hulle en julle moet vote vir wie is die top dog. So ons is nou weer terug. Check it uit. Bal wat mooi gedra word deur die duiding. Die nummer 11. Mikael Hansen, dis Mikael Hansen kan dit van die ander bal geluid maak en stop side. En dis Mikael Hansen. Wat iemand klop met 'n sidestep en hy gaan druk het onder die palle. Dis nou Daniels wat op die speel weer hier Daniels maar net van Dali wat nou hier gaan die bal wat die daar bemiste kan word deur Swart is dit weer aan die heel agter daar is ons op en die spoed hy word die spoed hier en hy laat loop Trent 70 meter kry uit hom onder die paal terug. Die bal gedra nie vir Roses United weer Williams om die draai lang aangee vir Isaacs vinnig aan die Fransman en vir Jacobs aan sy buitekant Adrian Jacobs kry sy hand weer weg het gaan dit 3 wees is Jaden Fransman is Roses United wat die 3 druk kan dat die Hy gee vir Mahoney wat aan gaan val. Hy klop klaar 1 man, nog steeds op sy voete. Hy klop 2 man, 3 man, 4 man. Die beste lijn is nog steeds Mahoney, As Mahoney. Hy gaan hem terug. Hy terug aan. Mahoney, jou dwara. West Bank, all congested in the one area, finally kicked downfield. It's Quipman. He lands in the hands of a West Bank winger. That is Brandon Apollos. He's going back inside. It's coming skippers. Going all the way. Here comes Solomons. They're running rampant right now. Samuels, stop it, West Bank. Wat stadig maar seker nou weer terug in die wedstryd wil kom. Cecil Miller, sy die agterlyn Cameron Tywat, John Lee Skippers. Sal hy alweer keeldag gepraat van die lyn wat hierdie man aankom. John Lee Skippers goeie en vir hulle treyag stop en I'm trying to John Lee Skippers So those are the Try of the Week contenders. I just told the boys I had to, do a little reset here to default. Let's go back in the language barrier here because I'm very used to doing it in the English. But McNeil, before we go into our first ad break, there's probably a couple of people online we want to say hello to. Ja, dis Vrydag en die mense verkies maar om net te luister in plaas van te sê waarvan hulle kyk, maar ons wil vir hulle goeie naam sê, maar 'n spesiale goeie naam aan Jolandi Olifant Alipad van Woester, the people's team. Oh, Woester in the house. As groot dinge wat môre op Woester gebeur. James, so lekker by julle. Ons het hierso ons moet die hoofsnoek van Kraaifontein. Santal van der Vet, ons groet vir jou. Dankie dat jy ingeskakel is. Jy is altyd hier om lekker met ons te chat. Rufus Books sê hy is van Namibia. I wonder if it's wind corner in Namibia. Is it wind corner? Wind op? Kykie, wat is die van die Engels en goed is wat is en hy nou weer. Ek voel dit druk van jou. John Fortuin, daar. Hy sê naand manne, my mic is aan nie. So my mic. Oh, julle sit nog as my langs aan sypie. Nou net so kommentator wat daar skryf. Is dit? Champaleni Mike. As hy man. Ek sien dit MC Kloon. As hy Hy's aan die huis. Van manla. Hier vir Denton Roberts. Ashley Lots. Hy's gegroet. Môre Isias. Wie is daar nog daar is? Daar nog niemand hier? Wel, niemand hier. Is dit? Ja. Maar ons gaan hulle nou uitsort, moenie worry nie. Because ons gaan nou na ons eerste ad break toe, but before we do that, hit that like, share and subscribe button right now and of course follow us on YouTube and on Facebook as well at N8 Sports TV. But we're going to go to our first ad break and it's our sponsors ad break, Sanlam. Welcome to the game of life. At kickoff, it's 0-0. What you do next decides the result. Make a good decision, you're ahead. Make a mistake, you're chasing. You need a good plan and a great team behind you. Live a life of confidence, today and every day. Of course, Sanlam, our equity partner, or Sanlam Boland top 12. But gents, we've got a lot to unpack tonight. Massive evening. But before we get there, the importance
of sponsorships. How important is it to have brands like Umbro, Vuma, Sanlam, Tekitown, to have all these brands on board, Trave? Sy pe hoekom vat die man aan mekaar met my? Sy maak my nervous. Ek het gesê laat hom sweet. Het is sweet. Daar's 'n statue van jou buite die dorp, so dis hoekom. Maar nee, op 'n ernstige noot, dit is baie belangrik om brands of borgers te hê. Dit is net om die Unie vorentoe te vat. En ek bedoel, dit is om te belê in die laer areas, ek praat van top 12, top 14, top 16 en after so. Yeah, and I mean, we've got a lot of things here. We've got a lot of things. We've got our player of conference. We've also got our Tekitown player of the day. So it's important to give back as well, because Tekitown is doing something major in the communities every single game week. So just in terms of Tekitown, 480 bronzes in shops. Sanlam 105 years old. So it's brands that have stood the test of time. And I think the most important thing is when you take a boy out of a community, you give him confidence. And that's what Sanlam is all about. It's authenticity. It's bringing that boy out. Hy kan in die stede gaan. Hy hoef nie snaaks te wees om skaam te wees. Ek is van 'n klein dorpie nie. So ek dink dit is baie belangrik. En Tekitown is regtig amazing wat hulle doen. En weet of jy geweet het, jy kan lay-by daar by Tekitown. Oh yes, ja, ek het hom gelay by by Tekitown. Ek kan lekker lay-by oor 3 maande. Soos net so saggies op die sak. En as jy reg is, dan tel jy hom op. Maar McNeil, ek dink die belangrikheid van die ouens wat inkoop. Hoe important is dit, hoe belangrik is dit vir hulle om by clubs ook betrokke te raak? Wow. Hy is Afrikaans of is? Hy was Afrikaans, né? Jy het hom maar. Okay. Die language barrier gooi vir my. Maar vir so 'n groot brand om by 'n klub dat weer eens het geen confidence dat sê vir hy vir 'n man van Ierlands kloof dat 'n groot company sien vir my raak en ek dra nou soos Umbro word gedra deur Engeland. Ek dra dieselfde bits. So ek gaan harder werk in my game step up om meer raak gesien te word deur so 'n groter company deur Tekitown. Daar kan Tekitown permanent sponsor, personal sponsor van my word. Dit is net vir confidence boost en net om die klub in die gemeenskap of waar ook al dit is verder te kan lig. Ja, as jy net van my kant af. Ek dink dit is so belangrik, die borg stel belang in jou net soos jy is. Ek dink jy ons verstaan daai nie. Baie keer mense wil nou iewes skielik verander, jy wil nou anders te nee. Be yourself. Die borg hou van wat hy sien, die produk, die natuurlike produk en ek meen, dit is wat hulle wil sien. So die boodskap aan mense daar buite, vir clubs daar buite, the product you have, keep that authenticity, hou daai oorspronklikheid, maak dit beter, but it is good enough. En Sanlam is vir almal. Dis nie nou iewes skielik, as ons nou die Sanlam badge sien, nou moet ons maar met 'n rah praat nie. Sanlam is vir almal. Ek wil nou net vra, as jou pool is uitgesot. Ek is uitgesot, ek het agter die polis, ek het uitgesot, ek het seker gemaak, ek en my vrou gaan lekker agter die. There we go, there you have it. Sanlam, natuurlik die equity partner van die Boland Rugby Unie en ons moet nou gaan kyk na wat verlede week gebeur het, want guys, wat 'n week wat vir ons voorlê, maar dit het alles gebeur met wat verlede week gebeur het. Ons kyk sommer daar eers na die 3 uur games. Kerels, Delicious teen Wesbank. 53-19. Mac, jy was daar by daai game. Vertel ons 'n bietjie meer. Nee, dat Delicious Wesbank ek was by die Safkool. Maar jy het die game gekyk. Sorry, hy was 'n klapper in lag en hy was by Safkool, sorry. Maar daai game, Traweg ek het maandag aan vir Traweg gesê. Delicious Wesbank is besig met 'n plan. Want met daai 50-tal wat hulle opgesit het hulle die point difference daar in daai pool uitgesort. So nou is dit 4 punte kan jy optel en indien dinge afkom op daai point difference as hulle soort van uitgesort. Nou, as ons nog gaan kyk na die ander game, daai ander 3-uur game. Bella Vista was 'n must win teen Mamre. 56-24. Japes, groot wenner vir Bella. Ja, ek dink well done vir Bella. Hulle was op 'n tydjie, het dit gelyk, hulle so seep, hulle wil nie gly nie, hulle wil deurgedruk.
Obviously as hulle daar geglei het, dan was dit 'n ander storie hierso in die Appelland môre. So ek dink well done vir Bella. 4-3 gedruk, een persoon 4-3 gedruk. Hoe amazing is dit? En ja, dit het nog nooit gebeur in die top 12 nie. So ek moet net daai jongman se naam moet ons kry. Ek gaan dit nou vir julle kry. Soek hom so lank daar. Soek hom Ja, so maar lank. daai 4-3 wat gedruk was, it was history made. So we need to acknowledge the individuals. Why? Because it's about talent identification. Yes. Skippers. Johnny Skippers. Quality. Outside center en hy replace daar weer Duran Nasson. Dankie. Wat 'n cavalier is. En wat 'n backup is hy nie om iemand in te bring. Nog 'n nugget. Duran Nasson, a backline player of the year last year. Yes. Ja. Is dit nie so nie? Definitief. En terwyl is lekker om te sien hoe daai ouens deur die system kan kom. Isabella Boy, hy replace wat Duran Nasson. Is nie maklik nie want Duran skop pale toe. Duran is en ek verstaan. Is 'n evil vir soms spanner hy left kickers, maar hy was 'n skopper jouself en hoe Overberg. Come on man, come on mate. Maar on a serious note, vir 'n ou om net te kan step up, Duran Nasson gaan weg, groot leemte. Hier step hy op, druk 4-3. Sorry man, voordat ons op daai punt kom, sê net gou vir ons man, jou flyer daar asseblief, baie belangrik. Mense wag wel heel weet. Kijk iets, ik heb gespeeld, ik heb 10 gespeeld. Yes. 10 voor Overberg. Nee. Laat ik u zeggen, zo kort gewoon. Die span begin. Okay, quality. C-span. Ja. Maar ik heb altijd Jy is gezegd. 'n geleerde ou, jy gaan by die alfabet. Kijk, bij de scholen wordt je gekies. Daar wordt de oefengroep gekies. Yes, In squad, het begin. squad. Die squad wordt. Ik was een waterboy. Dan Okay. zie ik altijd van hulle, kijk, ik ga niet spelen man. Ja. Dan zie je van mij, ja. Oké, ja. Twee tippelen zo. Ja. Geen water. Ja, bedacht je water zo. Ja. Ik dacht, oké, nee, is recht. Maar ik heb nooit opgehouden. Weet aan mezelf niet. Ik heb nooit opgehouden aan tijden voor mezelf zien. Ja. Ik ga naar wis. So wag gou, mense dink mos jy stoot net Shoprite trollies. Jy stoot nie net trollies, jy het flyboek gespeel. Kon nie maar hoe nie. Wat hij nou is. Meneer. Tijd was aan muziekcamera's bij Maar mij. ek het gehoor, ek hoor hy het jou YouTube klips gekyk. Meneer, ik heb veel afgetrapt. Hij gaat niet winkel toe. Hij komt weer terug. Als het nog niet is klaar niet. Daarom weer Maar sê gou vir ons hier by die top 12, hoe dink jy daai ou wat nou skippers wat nou in Duran se plek was en net die skoppe. Hoe belangrik is die skoppe in die top 12? Nee, belangrijk. Ik bedoel, als ik kan niet jullie een beetje terugvat. Vat my, Ik wil nog niet mensen harten hier Ek is hier vir jou, maar man. hij skop daar aan de kant. Op wat? Hierso, op die ander kant. Uit de roos. Glaaskasel. Uit de roos. Dat was een skop. Hij kon in de top 12 wezen. Ja. Hij had een skop gemist. Moenie so hard praat. Ik wil niet zo hard praten, Hy maar man is hartseer want daai man wat die skop moes gevaar het met die 90% kicking rate is. Hy speel nou vir 'n ander klub. Wag. Julle kan nie berei nie so kap. Die skop net voor daai een. Honestly, ek was op die pad toe ek daai sien en sê okay, hier gaan ons dan. Want die skop voor daai een was byna 60 meter as dit nie meer was nie. En hy het hom lag teëgesit. En met daai ene toe sê ek okay, nee, Maar dis kerels, want wag, die been is JP, makliker. Julle is maklik. Julle is nou baie baie. So ons hier by top 12 was. Ons is julle is die bias. Hulle gooi sommer die enke uit die hele show. Hij had er weer die probleem. Hij had er weer die Kom ons probleem. kom ons gaan gewoon niet terug. Ons gaan nog niet terug want julle is al lank al by die stats. Ons moet nog eens by die stats kom. Anyways, 97 points to 19. Wie sou kon dink? Saldana. Oh, 100 punt wedstryd. Trap weer. Dat is de tweede keer wat het gebeurt in die geschiedenis van die top Wanneer 12. het wie was Roses. Yes! Roses het vet leftiks geraspas. En die ding. Ja, meneer. Ik kon nou, julle het Maar een weet je aan op maandag op na die naweek gezet oor hy gerasburgheid wat Atlantics gekry het. Ek kan nou julle daaroor gechat. Daar was buiten die. 14. Guys, daai is baie terreis. Gee 'n boekie vir my, gee 'n boekie. Maar trap weer 97 punte om away te gaan. Wow. Jy gaan speel 3 die middag Wow. in van Reinsdorp. Ek het gehoor dit is 50 Ons degrees. 50 grade Celsius Die hier son buite. hang nie op jou kop. Die son steek daar so. Weet jy wat? Ja, what character? Als je dat JP het nog als iets interessant gesê in die begin voor die show. Toe sê jy moet strak sê. En ek dink Eagles het nie gelyk soos 'n span wat gestruktureerd is. So daar was die setup hier. Sal dan het gekom. Hulle het hulle oefenprogram veld toe gevat en hulle het net hulle
Kan ek 'n nugget bysit en ek dink dit gaan vir ons ook help met die res van die flow. Rugby is about momentum and it's about taking that moments and opportunities. So jy sal kyk in daai game, daar's een keer sal dan druk sommer 3 keer in 'n ry. Afskop balle op, poep try. So jou moraal is laag. Die mense kan maar sing hier buite, die son kan maar sing 10, maar jou moraal is laag en sal dan het dit 'n snif in die neus nodig gehad. En dit is wat baie met ander wedstryde gebeur. Daai 53-19 en 56 Absolutely. iets momentum swing is and then you can't come back from that is. Ja, maar Mac, ek wil nou vir jou net so gou van 'n vraag. Ek bedoel 3-3 in die space van ek dink dit was 4 of 5 minute. Weet jy, hoe kry jy wat is in jou mindset as jy in 'n attacking team is? Ek bedoel, it's hunting for the kill nou. Kyk, as ek in daai attack is, dan as dit net terwyl die skopping nog gaan, as ek boys nog een. Ja. Nog Reset. een. That's easy. Nog een. Ons doen net wat ons nog heeltyd doen. As dit deur die hande moet gaan, dan laat hom deur die hande gaan tot op die punt en ons druk net heeldag 3. Hulle sal, ek sê dit, hulle sal heeldag daar op die lyn staan. Ek sê dit net so. Kan ons gou tegnies wees? Kick off received. Coach, Ons gaan nog kom op die stats. Ons gaan nog kom op die stats. But just on that point, kick off received is so important. Because if you score a try and you don't receive the kick off well, that try doesn't count. Ja. En dit is wat sal dan. En ons praat dan van die kickers, net so nog 'n nugget. Die zones wat jy inskop as 'n kicker is belangrik. Van as ek weet jy baie mense weet jy, baie coaches weet jy, as 3 different zones wat jy inskop. Jy skop 'n contestable of jy skop 'n pressure kick vir die exit. Gewoonlik in die corners is jou of 4 zones, gewoonlik in die corners is jou exit kicks waar jy vir hulle onder pressure wil sit. En Eagles het altyd gegaan vir die contestables. En daai is jou downfall want al wat hulle maak is hy Daniel Temmel, hy ons is lank. Die van Joshua Hacker, hy ons lank. But they didn't have a good chase line. So they didn't, there was no line speed. Ja, so nou Mac, al wat hy maak is hy klap die bal terug en hy gaan skole. Want daar's niemand wat dit doen vir Eagles. Vir Eagles nie. Niemand op die chase-lyn, niemand gaan om die bal af te klap hier. Dis die goedjies wat hulle moes aangewerk, maar guys, net so voor ons by die comments kom, Mac wil jy nog iets bygesit daarso? As daar comments? Ja. Ons gaan maar na die comments toe voor ons na die 5 o'clock games toe gaan. Goeienaand Selma, America. Dis is America. Is nie Amerika nie, is Amerika. Sy Safis Aptrawe en 'n groot konne Mahoney fan. Grazielda Robert sê goeienaand al die pad van Houston met my. Ek is binne SWN bo en hy sê sy try of the week gaan aan Mahoney. Cedric Boysen, die koring gaan van die kaf geskei word môre. Safis Biala groot. James, lekker daar op Ek het Facebook. gou hier Dimitri Jacobs. Ek dink hy's ou wat die naby is, hy naby nie, Ja. Dimitri nie. I see die current Overbook Challenge kampioen. Nie vir lankie. So hy's nou Waarom maak iemand skills kon daai Hy kan? sê skippers gaan nie môre so maak nie. AJ Magerman sê is hy nooit vir my. En dan Gary van Sanlam. Baie belangrik. Gary se naandeyster sterk dat al die klubs se môre. Ek sal in Garabou wees vir die Safco Bella game. So Gary gaan hierso wees en dan Chantal Shelton Boysen se Nancy manne en dan Chantal van der Ven sê Daniel Tim sal môre sy eerste game speel na die band. Oh ja. So kudos ons toe. Ons baie kontroversieel gewees daarom daai. Nou is hy ou terug, so ons gaan kyk of die ou aan die gang is. Ja, ons kyk. Daai was die my ding wat geval het. Ons kyk maar. Ons moet nog gaan na die 5 o'clock games toe, guys. Net so vinnig. Ons begin sommer daar in die middel. Roses Houston 29-21. What a game. Wow, Inlight Sports en natuurlik daai game gedoen met LC en die manne daar so David Lawrence ook lekker daar gesit, lekker insaag gegee daar op die wrap-up so maar Jens Travee, wat 'n game. Skrik vir niks, gaan vegkoppie. Jy wen nie maklik daar nie, maar hulle was naby. Hulle was naby. Sy wen nie maklik. Was hy dit? Ek gaan ook 'n nugget in gooi. Gooi hem. Met 'n sous, Gooi met 'n hem. sous. Ja. Is moeilik. Ek dink Roses is die jaar heeltemal 'n ander span. Hulle is heeltemal 'n ander groep spelers saam. Dit is moeilik om vir hulle te gaan klop daar vegkop. Ek bedoel, maar Houston het gegaan. Daar's 'n paar spelers wat hy gespeel het. Ek dink Cameron plaatjies. Ja, hy het gespeel en dan ook Novin Fik het gespeel. So dit gaan snaakse vleuel met so
kort tree, wat sy oukie? Spandeel. Ja, Hoe is die die spandeel? jellybean. Man met die blou broekie gedra, hè? Sanlam Playoff Conference die week voor, hè? Yes, So- hy het hier gespeel. So daar's 'n klomp faktore betrokke daar by daai wedstryd. Maar ek bedoel, soms kan individue 'n wedstryd wen vir jou, maar definitief Roses wat hulle vaste fasette uitstekend geweest. JP, gepraat van vaste fasette, yes so guys, set piece. Is belangrik want Houston pride hulle self op hulle set piece. As ons kyk na die stats, David Gerber is een van die top in die top percentiles Brenner van Hunter, een van die goeie ingooiers. Wow, ja, hy's brilliant vir 'n sewe flank wat ingooi, né? Maar think about it, set piece is baie belangrik vir beide spanne. Set piece is very important. I just need to add one thing with the Roses. They play a very running game, very mobile. Gaan kyk vir Roses, baie mobile. But kudos to the coach. As een verandering wat hulle gemaak het. Fortuin op 9. Fortuin op 9 het hy balle geskop, hy het gras gevind, contestables. Hy het gelyk soos Faf op sy beste. So kudos to the coaching staff. En almal het gepraat van Percy Williams, van die bankras experience. Jy kan sien as hy loop aan hang hy experience once ek kyk te. Maar Oud Boomstom kyk jy hy luister. het experience, but the kicking game, which is something that's lacking in the Boland. Ja. And Roses penetrated that very well. Ja, wel Roses 29-21 raas. So ons gaan gou na die heel onderste game toe, want die game bo die Darling Robertson game gaan ons 'n bietjie verder mee bietjie chat daar so maar. Safcall 29 Young Hamilton's 10. Mac Safcall was op die ropes op 'n tyd wanneer Emmys moes net aan hulle system en syfer gespeel het. Daar was 'n paar keer wat hulle vir Saffies lelik teruggedruk het en dis wat ons almal sien wat gebeur. Kyk, as ek gaan het gou sê. Hy kan dit doen in die game, maar vir hoe lank? Ja. Hulle het die druk toegepas op Safcall het dit absorbeer. En dit het net gelyk asof hulle nou sien, okay, dit werk nie meer, so kom ons val terug. En as jy terugval in Safcall dan, ek meen 10 banies kry vir Rootford kry Benjamin kort op sy skouer. Ja. Daar is die hele defense lyn oop. Want hulle het nie hy constant presse gehou waarmee hulle begin het hê so. Ja, Trawe broken play, Saffies gevaarlik. Kon hom hou nie. Kom maar deurgesny soos 'n Manjora bly. Ja. En hy penetreer daai defense en as hy stop aan die man. Die lem. As hy keer, ons moet vir hom die lem noem, die nuwe lem. Die lem. Mina Vaseline sakkie. Dis hy's nat. Hulle kan hom nie keer nie. Nat moenie Vaseline. Ek bedoel, ek het so plekke eet. Ek bedoel as jy kyk na daai man so step. Hy help eers soen toe. Toe kom hy terug. Toe sa nog 'n lyn verdedigings wat wag daar. Toe gaan hy gat net so oop. But die ding is ek weet ons gaan oorgaan na die volgende segment toe. The difference between the Roses game and the Safcall game once again kicking, the way you kick. Hulle skop in iemand se keel, maar nie net daar nie. Ja. Ragged defense line, ek is hy ragged, né? Dis kamp so 'n movie. Maar hy defense line, hulle is connected nie. Ja. En as hulle nie connected is nie, dan lyk dit soos dit lyk. So in die Boland enige man gaan vir jou skeer met daai defense. Maar Mac, daai is van Connor. Daai is spatial awareness. Daai is attacking space, noticing waar is die gaps in die veld en hy doen dit brilliantly. Dat kan jy vir hom gee. Maar ek weet nie of ons dit gaan wegvat van die Young Hamilton span nie, want dit is wat Safcall beter as hulle gedoen het op die dag. Jy skop en dan skop jy nou in die man se keelgat af en hy gaan vir jou seer maak. Safcall het dieselfde gedoen. Skop in die keelgat van Garth Jacobs, maar immediately as hy die bal kry, dan is daai lyn geset. Yes. Hulle is connected en hulle kom op vir hom. Sou kom Closing space. hou hom op en wen die bal terug van as die ref call die mol. Ja. Of hulle vat hom oor die kantlyn. Net weer daai connection, maar Connor se brilliance om dit vinnig te doen nog voor hulle kon set, moet ons vir hom gee. En net ja, Coachie, Connor Mahoney is soos ek 'n paar jaar terug was. Come on. Ek wil net weet, gaan Zypie is hy deel van die canola panel? Nou, nee, ons praat nie nou kan nie. Kan ons nie top 12 praat nie. Los my konsultante uit. Luister hier so, net gou vinnig gepraat van defensive lines. Ons het verlede week gepraat van as jy die kick maak, daai eerste 5-10 meter wat hy hardloop, net om
die presse op te plaas en dan in lyn op te gaan. Hoe belangrik is You dit? know, guys, it's actually very simple. Ek weet ons is baie gedruk vir tyd. Die program is lank, maar die mense is ook vleis. Dis Vrydag hulle wil eet. Ja. Baie belangrik. So wat baie Braai op. belangrik is, guys, even if you just you work with your slowest player. Ja. Wat beteken dit? Jy het 'n rabbit, nie 'n fisiese hasie asseblief, moenie môre van hasies gaan praat nie. Dis die sprinter hasie. Asseblief, die sprinter. Al wat jy doen, ons is vetties, ons connect. Jy Traweer kom in, McNeil kom in, work, en as hulle skop, wat doen ons? Ons draai net terug, ons werk 5 meter terug. So it's a most important nugget, maar die ons doen nie dit die huis. So connect net vir 5 meter, dan is ons uitgesort. Maar ons moet ook, JP, met dit, as Traweer tussen ons vetties, nog 'n sprinter is, moet hy ook connected bly in ons. Hy moet op Want ons tempo gaan. As hy ook gaan skiet, dan gaan hy outomaties die hek oopmaak. There's only one rabbit en ons kan nie die hekke oopmaak nie. Die springbok het dit klaar oopgemaak. Al die hekke, Monty het die hekke oopgemaak. Maak die hekke 'n bietjie toe dat die manne nie kan deurkom nie. So almal, even as jy die tweede vinnigste You must tap. backline player, moet jy bly daar. Want anders gaan jy 'n gat oopmaak. Want as hy man verby jou kom, dan gaan hy as hy verby die vinnigste man kom in die backline, dan gaan hy verby. Is tickets because as a mismatch. Ja, definitief. Ek gaan hom nie vang nie. En elke span is 'n valid point wat jy maak, Mac, want elke span wil mismatches create en wil hy space natuurlik kry, maar en voor ons sorry boys, ons is druk vir tyd. Voor ons na die Darling Robertson game toe gaan ons gou net weer dankie sê vir een van ons sponsors. Dit is natuurlik Wometel. We're back. Wometel connecting you, connecting our world right here on Geesbou as well. Very important to have our sponsors and to obviously say thank you to them. Another person that we need to say thank you to is a guy that really stepped up his game as he always does. One of the best referees I don't think you can find anybody else like him. No offense to the other refs, but just this guy's magnificent eye and attention to detail for certain things is absolutely fantastic. And I guarantee you that on Saturday, he saved someone's life on the pitch. We had him on last week. We spoke about his story, but this week we want to speak about that incident and just say thank you for his magnificent response and the way that he acted on the field, and he reacted as well. Of course, I'm speaking about nobody else but referee Lee Eustace Pierkes. How's it, my brother? Welcome to the show. Good evening. Thank you for having me. Goeienaand, mannen. Hoop het gaat goed. En de naam en al die kijkers. Lee, vat ons die right game. Darling Robertson. Robertson win natuurlijk 30-24. But that's not what we're on about today. All right? The result didn't matter, and I don't think both teams actually just
worried about the result more than anything else. There was something else happening over there. Take us through that moment. We've all seen it. In fact, we've got the video. We've got the video. So I'll just let us play that clip quickly, and then you'll see what we are talking about. Another opportunity here for Darlene. Lewis, Ryle Daniels, twinkle toes, dancing feet. It's Tango. What can Tango do? He's showing the ball. Unfortunately, the referee. Look at this, ladies and gentlemen. The referee's jumping into action there. Lyk of haar kopstamp of iets is. Look at the reaction by the referee. This is what we call world class. Wow, wow. Capture this moment. Make sure you share this with your world. This is what it's all about. Understanding the game, being in action, making sure that you are there for one another. This is a Sanlam Boland top 12. This is what it's all about. It's about community. It's about sponsorship. But at the end of the day, it's about building the brand and building the game. Referee Lee Bekers, we salute you, sir. There's a lot of action. He's following that, but he's coming back and he's making sure this is all about safety. This is what Boxmart always talks about, the safety of the player. So, ladies and gentlemen, we salute you, referee Lee Bekers. Baie mooi opgetel daar deur Lee. Die spel was nou regtig aan die gang gewees. En die volgende oomblik kom ons terug en hy vind of tel onmiddellik op dat daar's fout met die speler voor hy kon val of iets kon hy die speler keer vooruit gaan. Manne soek nou die sleutel daar wat die balans om in te kom. What an heroic feat it was. Lee, vat ons deur hy assessment van wat het gebeur. Hoe sien jy die player in jou peripheral vision? Terwyl hy is nou een van hy pere wat ek het dit nou self verkeerd gehad hier. Is peripheral. But you know what I mean? Yes. You know what I'm saying? Jy sien in jou geestes oog op man. Jy voel iets as jy regie. As 'n refs, ons het dit al telke male teëgekom. Ran ons deur daai stukkie van die game. As jy mooi kyk en as baie kykers na die klip gaan kyk, kan jy sien dat Grim eintlik in die defensive line is. Hy is daar en hy wil 'n tackle maak, maar hy maak nie die tackle nie. Hoekom maak hy nie die tackle nie? En dis die eerste goed wat ek opgetel het. So Darling, dis 'n clear line break. Dis 'n play in the defensive line, but he's not making the tackle. Why not? En dis toe ek in sy gesig gaan kyk. En ek kon optel maar iets as hy lekker nie. Ek laat spel aangegaan het en toe ek weer terugkyk na hom toe, sien ek dat he's not stable on his feet. Sy arms is langs sy liggaam and that's why I stopped the game and I ran to him. En ek het hom net betyds by hom gekom, anders sou gewees het. Dit was net fantasties. Vir almal wat daai klip sien, lief, dit moet jy kritiek kry. Ek dink ek het dit vir jou gesê. In die World Cup het ons so baie games gekyk waar daar injury was, of speler lê daar, of daar gebeur iets en die ref laat net eers die game aangaan. Tot daar 'n knock of die bal uitgaan of iets gebeur, dan stop hy die game en hy gaan terug. Maar daai moment, en dit was 'n try scoring opportunity vir Darling, maar player wellness, player concern, dat kom eerste en ek moet dit sê, Lee Bekers, take a bow. And wear Cape tomorrow. Maar daar is so baie faktore wat daar inkom van op die klip kan jy hoor. Follow boxmat. Verduidelik vir die mense daar buite hoekom. Ja, as jy boxmat is mos nou een van ons hooffaktore in ons rugby in Suid-Afrika. En baie mense weet dit nie, maar boxmat, soos ek geskree het op wat soos jy nou sê, boxmat is dit wat jou lewe kan red. En op die einde van die dag, boxmat is ook dit wat jou kan byt op die einde van die dag. Sure. Because if you don't follow protocol, you can be held liable for any injury after that. So, boxmat, follow boxmat, tot en met die nodige hulp arrive. En die bewyse is daarin. Ek wil nou nie, Lee, well done, eerstens. Ek het die twee comments wat ek wil graag wil lees vir jou.
Chantal van der Ven sê dat this is the same referee did the same thing on the playing field in a game against Saldanha and Young Hearts on the field as he stabilized a player on the field, keeping him still until the ambulance arrived. This is the same referee. Die man, ik kan het niet eindelijk beschrijven. Die mensen hier in de comment section, is net hartjes wat gaan, maar ik moet voor jou zeggen, dat is menswees. Dat is deel van jouw karakter, dat is deel van hoe je is, jouw hart is. Ik heb nog iets gelezen hier, Ashley Lott zei dat jij ook een rugbyspeler was en jij hebt de besering opgedaan. En daar is hoekom jij zo opgetreden hebt. Kan jij me misschien een beetje voor die Saldanha Young Hearts en dan ook een beetje wat het gebeurt richting? Oké, Traveer. So die Saldanha Young Hearts game was in die baai geweest. Een speler kopstam gekregen. Ook een erge hartstingskudding opgedaan. Waar ik ook bij die speler geknield tot die nodige medische hulp arrive. En ons allemaal weet met de kopstam, jij is door elkaar, je wil op, je wil spelen. Maar dat is erger, je weet niet wat je basering redig is. So ik heb hem stilgehouden tot en met die nodige medische hulp op die veld gekomen. In verband met mijn loopbaan ook nekbeserings, 4 nekbeserings, erge nekbeserings. En ik wil maar net weer zeggen, ik was ook een beter 10 in mijn dagen geweest. Ik wil nou weten, wat was je goalkicking percentage? Want ik wil nog van coaches hier inbrengen. Jibes, in terms of discipline en high boxmat safety, daar is ook concussion protocols in gevolgd wordt. En hoe belangrijk is het dat die medics, die paramedics, die protocols volgen? Want het is ook verleerd om te skeren follow boxmat protocols, maar wie wat, het ik al opgeleid guys. Sommige van die medics, als een man op de straat loopt, hij man weet niet wat hij te doen. Hoe belangrijk is het voor hij om die protocols te volgen, Jibes? Ik denk ja, als die mensen weer die wedstrijd kan gaan kijken, dat is een lang periode wat ons actually we emphasize against the best. Ons is nog gelukkig, ongelukkige mannen wat die mensen die raai omlik. Ja, jullie is daar bij moment. En so ik wil net gewoon hier pause en dit is het so belangrijk voor al die streamers en voor al die commentators that we need to know what this game is all about. Yeah. We need to make sure we understand protocol because you're going to get yourself in a moment when you need to explain protocol. Fortunately for me, I was ready. I didn't know I was ready. But that is because of the game and we are intentional about growing and we fortunately was managed to pull the, because ik het nie geweet gaan jy maar op 'n klei, hoekom hardloop? Nee maar ernstig, like jy hardloop en iewers skielik draai jy om and now we need to, because of social media and we spoke about it McNeil, you've experienced it this week. Yeah. When you speak about social media, it's so important what do you say in what moment because die ding gaan hardloop. En toe ek daar sit en het kom na my toe, share this with your world because this is history, this is an amazing moment of human being. And coming back to boxmat, ek stem met jou. So belangrik, moenie dat jy jou buurman se boxmat sommer vir jou doen en as jy ook boxmat die. Guys, it's such an important point. Why did you stop affairs? Because you are in charge of the match, sir. You are the what? Match official. En dis hoekom jy dit doen. So vir coaches op buite, as jy alleen op die veld is, wie se beheer? Jy. As ons kontak doen by oefeninge, wat ons moet so you guys know where I'm going to with this. Maar dit is so belangrik, moenie dit ligtelik vat. Ek meen, I was so blessed on Wednesday, ek het 'n klip gehad van Grimmy wat ons gespeel het. Waar hy's uit, hy's fine, hy's daar. And because of protocol being followed, ek weet boxmat is baie keer 'n pyn. Let's be honest. Is 'n pyn en is moeilik. Ek ken nie heidingsslag baie keer nie. But kan ek nog 'n jaar oor van boxmat? Kan ek afsluit? Dan gaan ek vir julle baie guys, hy tackle safety, hy ding wil jy. So but it is so important. It's imperatively important dat ons daai ding moet doen. So vir die mense by die huis. This is not something wat jy net vinnig kan deurhardloop. Veral net so vas Mac, jy wil iets bygesê het daar. JP, ons moet vir jou gee hoe jy die situasie hanteer. Want ek dink dit is iets wat in jou briefing pack as commentator is. Jy kom hier na die game toe prepared vir dat so iets gaan gebeur. En dan
Jy kan nie net enige man vat as jou mediekie. Want wat baat dit? Die referee op die veld, volle boksmaat, hy pas alles toe, maar dan kom die man wat nou actually moet kom help, weet jy wat om te doen nie. En exactly, Lee, dis ook ons veiligheidsplanne het wat julle deurgaan, die paramedics goed moet gecheck, almal moet in lyn wees en almal moet weet wat hulle moet doen. En is vital dat die refs vroeg op die veld ook wees om seker te maak almal weet en alles is in plek. 100%. Dit wys maar net vir ons hoe belangrik jou soos jy nou gesê het, jou veiligheidsplan, maar met jou veiligheidsplan gaan dit oor is daar polisie nie. Jou veiligheidsplan gaan eintlik is daar nodige hulp op die veld. Sou op speler dit nodig het en ons gesien hoe vinnig die ambulans Saterdag daar gewees het. Maar dit wys ook vir jou hoe belangrik 'n spineboard regtig is. It's the simple stuff. It's the basic things we always struggle with. It's the most important things. Just before we go on to the show, ek weet daar's 'n comment daar. Travee, is daar 'n comment? JP is daar 'n comment? Ja, hier is 'n comment. Chantal van der Ven sê sy het jou hele naam en van jou skoensize alles in die comment gesit, maar sy verwys na haar show. Ek is 'n gewone spectator, maar ek het boksmaat and I'm familiarized with the game. How important is that? En ek meen, dit is belangrik. Yep. Ek wil nou net vir jou gevra het, voor ons gaan na die discipline aspek toe. Ek dink is baie belangrik dat ons mense daar buite is so gou om refs te krit. But we don't put ourselves in their shoes. For me as a previous referee. Sorry, ek het nie gevoel, so 'n paar knocks hier in die ou se rug. Ja. En die mense maar gesteek hier. Die blades wat aan was. So ja, hy sal fyn wees. Wat jy verstaan wat ek bedoel. Is so maklik vir ou om te krit en negatief te wees. Ons het dit self ervaar die week as vriende wat hier sit, as broadcast colleagues. Ons moes mekaar geback het, maar daai mense back jou nie aan buite nie, want hy anti-Willie span moet wen lê. Dis korrek, ek dink ek gaan 'n bold statement maak wat sê ek het nog genoeg gehad van no to referee abuse. Wow. Ek dink ons kan nou 'n stigma doen wat sê let's educate against referee abuse. Wow. Yes. So ons het nou heeltyd gesê no to referee abuse, maar wat doen ons? Yeah, what does it mean? Exactly. So let's educate them against referee abuse. Ek dink as ons dit gaan doen, gaan ons ver kom. I think we can try and actually get a hashtag going on that. Of course, we've got a hashtag SBTop12. But miskien kan ons iets try met die referee abuse ook, so that we can eradicate this problem, because it's an us problem. That's the only thing it is. We are supporters, we need to be educated, and we also need to understand that the referees, without them, we won't have rugby on a Saturday. But, that being said, discipline is a big factor in our games. Lee, I just spoke to the guys off air. En ek is bietjie geworried. Ek het vir Travee gesê ek gaan chat met hom oor sekere goed, Mac inbring oor sekere goed. Mac, ek het vir jou gevra oor die penalty count. 'n team wat se penalty count hoog is, gaan nooit 'n game wen nie. Ek stem nie saam met daai statement nie. Gaan aan. Hy's 'n bietjie hektiek. Maar jy verstaan wat ek bedoel. Ja, ek verstaan Okay, jou. let me rephrase, Mac. Voor ek daar kom en dan kan jy vir Lee inbring. If you have a big penalty count against a team that has a goal kicker of 90%. Oh, no. Is weg. Dis weg met jou. Ja, en it's contestable. Dis weg met jou. As daai man kan 'n 60 meter skop kan vat en dit is 50, enige iets dan in jou helfte is weg. Is 3 punte. Van hy kan 60, as hy 'n 60 range kan vat, dan gaan hy enige iets in 'n 50 range gaan hy vat. Hy gaan vir sy kaptein sê, kyk, jy weet mos, dis punte. En die rede hoekom JP nou disagree met jou is dat as een van die spanne ongelukkig wat ons moet uitlig is twee spanne. Ja, twee spanne, maar die een is Wesbank. Yes. En Wesbank het die hoogste penalty concede count. Hoeveel is dit? 54. 54. En hulle die naweek weer gekom met 'n wen. Ja, maar dan lê maar dis weer eens nie. Ek dink dit is 'n span met 'n goeie goalkeeper. 'n team with a good goal kicker. Wanneer jy nou kyk teen wie hulle gespeel het, no offense to die opposition. Yes. Maar as jy gaan speel teen Safco en hulle het Lenro Julius wat vir jou 88% goal kicking percentage gee. Ek bedoel Lee, as jy manier dat dit ook miskien is daar, but in all likelihood, you know, there's not a real chance of you winning that game. Yeah, we need to understand one thing, actually. We need to understand that players' behavior and teams' discipline is not a referee issue. Sure.
Hulle moet daai self uitsoek. Ek wil nou net vir jou, ek wil daar's 'n rede hoekom my vrae gegooi word want meeste van die tyd dan bly met die ref. Ja, it's not. En die ref blaas sleg, maar dit is 'n team issue. Ja, so ek dink wat ook baie belangrik is, and obviously we don't want to go too deep because we obviously have a set schedule. But if you concede penalties, let's say in a certain period of the half, let's say between the two tens, daar's nog kruis. Nou skop jy uit. Great stuff, jy skop uit, maar jy kan nie line-out wen nie, die wind waai 300 km/h. Jy het gesê dit gaan reën môre, die wind waai in die hele Boland, vol lyn staan dit werk jy altyd nie. So I think what Lee is also saying is player referee respect, you spoke about this. I saw this on Saturday. Jy en Earl was in mekaar se hare gewees, but he knew what it was all about. Yes. En op die einde van die dag, daar was baie veel spel gewees. Meneer, 5 minute in die game. Toe gee die man 2 geel kaarte uit. Jy het Ek het nou net gesê want ek wil nou vir Travera inbring. Jy die card count daar. Jy die card. Sorry maar ek is 'n natural, ek flow, ek is hier in. Oh, die. Wil jy my hoodie praat? No, I want to speak here into the Oh, you're having fun here tonight. Maar Travera, jy die penalty count, die card count hier so en ons praat oor dissipline. Kyk hy kaarte. Robertson Town. Sy manne. Robertson Town is die span met die meeste kaarte. Maar hulle wen al die games. Exactly. Dis wat ek nog gesê, Mac, 7 geel kaarte Travera, Yes. maar alles top of the log. Top of the log. Darling, 5. Mamari. Een rooi. Ja, 1 rooi, Darling 1 rooi. So Ek gaan dit op die opponent sit, maar ek gaan ook vir Robertson hulle deal gee. Wanneer 'n span 'n geel kaart kry, en ek dink Alistair Coetzee het dit gesê, wanneer 'n span 'n geel kaart kry, dan lig daai span sy 100%. sy momentum en net sy alles lig. Want ek moet nou 'n ekstra man se werk doen. Yes. So ek moet 'n ekstra plek cover. Daar's 'n ekstra gap wat ek moet cover. Maar die opponent wat die overlap het, moet weet, dis my tyd. Ek moet capitalize op daai overlap vir daai 10 minute. Ek wil net gou vanaf Ek weet ek is 'n pyn. Ek kan nie 'n pyn wees. Wie is hy pyn? Want ek wil nou ek weet seker wat jy nou gaan doen ja. So picture this quickly. Westbank speel teen Houston. Daar's dit. Né? Westbank speel teen Houston. Scrum penalty geel kaart, dit gaan af. Hy gaan sit, stout stoel, hy's kwaad, skoppie gras is sy eie skuld. Hy gaan af. Nou is dit 'n scrum. En daar speel Roses, nee? Ja, sorry, nou penalty gewees. Houston en Roses is so geel kaart. Hulle speel van die scrum af, hy flank is uit. Of hy sit, obviously, ja, dan extra sit en kom uit naai. Hulle gaan skop. So daai goed, dit gaan vir jou byt. Dit gaan vir jou byt op 'n manier want jy kan ook nie attack nie because you don't have numbers. It's not just about defense, it's about the stackers while you don't have numbers. Maar nou wil ek die ref ook aanbring Lee, in terms of die numbers, sodra jy uit is met 'n stad, jy moet 'n ander front row forward opbring. En dit is baie moeilik om my balance te kry. As jy ja, dit is moeilik wat jy en JP weet mos daarvan. Ek dink dit kom terug na die dynamics van rugby. You need to understand the dynamics of rugby. So should you lose a player, wat is jou volgende, wat is jou plan B, plan C, plan D? Wat gaan jy dan doen? En die vraag is, weet baie spanne 'n plan C, plan D? Nou dit is die vraag. Ja, dit is 'n groot vraag, maar ons wil op hierdie tydstip wil ons vir jou baie dankie sê vir jou vlugtige werk. Saterdag, Darling, kan hom aan gee, ons kan hom cheers, gesondheid, fantastic work. Guys, die lemoene is gesny, die drywe is uit, die glas cheers. Guys, natuurlik dit was Refwatch en ons wil nou 'n bietjie meer vir ons sponsors bietjie gaan aandag gee. Natuurlik een van ons trotse borgers is Sanlam.
We are back, and it's Geesbou on Friday night. We, of course, right here in Caledon at Church of God. And, of course, we want to say thank you to Pastor Rodney and his beautiful wife for allowing us to come into the space. En is sommer lekker hier sommer lekker gees, hier sommer lekker gevoel hier so as jy in die huis van die Here is. Mense, is warm hier. Is warm hier binne. Ons praat op Boland op 12 op kerels. So is nog meer hot hier so, né? So warm hier binne, daai man het sy hare afgesny tot van laas week al. As jy was 'n inspirasie gewees of hoe? Ek het daar nog so 'n bietjie gehou, né? Hallelujah. We give him all the glory whenever we do anything, right? Without God, we are nothing. We're here to serve his people. We're here to serve his purpose. And that's how we're going to go into our greatness. Because greatness is in all of us, just like it is in you. Now, we need to go and take a look at the game day fixtures, the logs, and some of the team sheets. We'll start with Group B. Because I think it's... Man, er is een van die groups wat net nie wil weggaan nie, man. Die groep wil nie gaan lê nie. Hier is 'n kinkel in die kabel wat gaan kom hierdie week. Guys. Ronde 4 Trawee is iets wat ek regtig na uitsien. Ek dink manne, die is hy week Mac wat 'n dood daai gaan wees. 100%. Dit gaan dood daai wees vir sekere spanne en die spanne gaan huil. Ons kyk gewoon na die groep B fixtures. Natuurlik het ons 5 Mamrie en Delicious en daai is vir hy wooden spoon besigheid. Ek wil nou nie so sê nie, maar verstaan nie, Mac? Kolle Spyder. Mamrie Delicious. Hoe sien jy daai game? Dit JP Mompel so iets. Honestly, gaan ek sê ek is bietjie verbaas oor hoe Mamrie vaar. Ek sê dit elke keer. Ek het bietjie meer verwag van hulle. Delicious kom tot die en dan as hulle maar Mamrie het opskudding gemaak in die Weskus. Die baai se titel daar afgevat. So ek het gewag dat Mamrie gaan dit hulle net nie vir my dit gedoen nie. Maar ek dink hierdie week om 5:00 dan gaan hulle onderdefend. Hulle gaan hulle naam weer probeer. Herstel as jy baie om te kan doen nie, maar Mamrie vir my vir hierdie een. Hulle gaan uitkom en die Prince of Wings gaan weer doen wat hy goed gedoen het in die 2023 seisoen. Pereira en Prince, number 11. Natuurlijk, die teamsheets is daar voor julle. Ons gaan nie nog te lank devil op die teamsheets. Wat ek wel wil sê is, as 'n sekere Corneille Du Plessis wat terug is vir Delicious, al is hy op die bench en natuurlijk hulle captain Chandler Prince wat ook weer terugkom en hy is ook op die bench, maar hulle het lekker goeie solid players. Een man wat definitief missing is, as hy vreter carrier van hulle maak ook is hy groot center. Hy is natuurlijk nie available nie. Maar die span van Mamrie is by die huis en Mac, homeground advantage baie belangrik. Dat gaan 'n groot rol speel. Soos ek sê, hulle gaan hulle naam wil defend. Dit is in jou plek, dit is... Kijk, wil jy sê, dit is jou laaste keer, want volgende week kom 'n moeilike safkol vir jou kuier. So, hierdie week is jou week om op te maak waar jy verkeerd getrap het die afgelope 3 weke. James, nog 'n grote. Een van hy massive games die week. Safkol, Bella Vista, live is op NH Sports TV. What a game! What a time to be alive! Yeah, I think it's a massive game. Wat vir my so amazing is, en ek love dit, waar even Duitser Bosman ingeklim het, loving the banter. Ek weet nie, julle het dit seker gesien so nou en dan, as jy op die buurvrou se wifi net so loer. Die banter het geloop, Miller, Dimitri, so ek dink, net so op die buurvrou se wifi voor jy verder gaan, dit het so echt geloop, Lee, dat Miller al laas week in Saterdag begin het. Die game was nog eens klaar, regtig klaar tussen Safkol en Jannie Hamilton. Toe begin Miller al. Dus ek sê, wow. Sy game al klaar, nee. Sy game al klaar, bro. Hy is toch niet hy 5 punte in die bag. Dus ek, wow, ek het gedoen soos Miller. Wag eers. Ek dink vir my, so both set piece teams,
Let's quickly be constructive. Fantasties. Both set piece teams, dus kyk daar 1 2 3, Kenneth Radford, Dwai, aan die kant Jefter Miller ook. En dan daai scrums 'n bietjie, maar dan ook lynstaande, elke baadjies. Kyk hier so, as die wind waai, hy besem is daar op in die lug, jy moet oor hy besem gooi. So I think that is something as Safco 'n plan het. Ja, ek kan sê hoe moet die mense doen, maar as jy my beurtie. As Safco 'n plan het om dit te doen, dan gaan dit vir hulle 'n goeie, want dis maar baie goed. Die ander ding is die net 'n round thing. I haven't seen a lot of mole tries in this competition. I haven't seen a lot of mole tries. So somehow die manne kan nie pakkie daar ergens daar, dis nie my plek in my rol nie, maar al wat ek sê van buite af sien ek daar's die mole tries en gaan nou daar Bousandpark so 'n paar bakstene kan pak met 'n paar mole tries. Daar wil ek sien die backline Wayden Nellis terug. Barnes is nie daar nie. Maar Poumi hoop alles is alright aan sy kant. Die lem op 15 vir Safco, Jared Manus. Ons moenie met Jared Manus weggooi nie. Rowan Manuel en dan 4-3 John Lee Skippers. Ek weet Dimitri het gesê hy kan die game is deel van die lay-by, so hy gaan nie die game drukkie. Maar kom ons kyk en ons het ook gehoor ja, so dis basies dit en dan obviously almal praat van die bomb squad. So almal praat van die bomb squad. So kom ons kyk, but I think wat jy nou al kan doen, kry jy Vaseline reg. Jy gaan jou lippe afplek. This is a massive clash. Trap weer net voor ek 'n bietjie vir chat daaroor. Home ground advantage Bousandpark. Jy maak dit nog baie ding saak. Hoe belangrik is hy support vir Safco? Ek hoor hy commentate in Geesbou se aan te gaan. Oh my god. Just like the guy say, come on, man. Ja, coach Hoppie, hulle toeskouers is iets anders. 2.2 mal. Hulle is iets soos 2 mal, as altyd, hulle is gepak, is op die dak, dis langs die veld, dis buitekant, die mense se dakke, buitekant, maar ek dink, Safco se fans, se toeskouers het iets, is wanneer hulle agterloop en wanneer hulle voorloop in die wedstryd, dan bring hulle iets anders. Hulle sing daai liedjie van Maar ek wil vir Safco speel. Ja, sy liedjie. Jo. Ek wil vir Safco speel. Nou ek imagine ek moet afkop. En hier sing die mense en jy is met belle en hulle sê maar ek wil Safco speel. En hulle sê maar nee, ek maar verstaan nie sy. Coach Jassie, dit speel 'n groot rol vir almore. Ja, en nog 'n paar manne wat groot rolle gaan speel is natuurlik die leiers môre. Cecil Miller, great captain, laas jaar vir hulle gekaptein tot binne in die final. Natuurlik 'n ou soos Benjamin Dwai, stalwart eyster van Safco se leadership. Ons het gepraat oor leadership 'n paar weke of laas week. Hoe important leadership is. So hy twee gaan definitief hulle spanne moet definitief lei daarso en natuurlik ek dink ons het vergeet om te mense na Lenro Julius, die man met die dancing feet, Barley en stuff op sy kick-offs en natuurlik Mac. Is hy Dan Bigger? Ja, Rayman. Mac, hulle gaan is nog 'n groot verlies nou. Wolseley Baan is out. Dis wat ek wil vra. Hoe gaan dit wat 'n groot impak gaan dit om jy het nie verbaan is van die begin af daar nie. Gewoonlik is dit dat mandjies opkom van die bank af. Maar Philander, ek sien hom hier, Philander. What if Philander is back, Ja. Is hy die lemoen man? Daai man, is dit hy en Barnes wat saam hulle lemoene geruil het vir appels? Ek kan nie so mooi nou nie. Nee, dis Dauris. Denzel Dauris. Maar Barnes is hy was die dryfkrag van Safco. Van as hulle vorentoe gaan, as dit Barnes en van Barnes af word alles hy het gedikteer wat Safco wanneer doen en waar. Môre is hy nie daar nie. Ja. Wat 'n groot impak gaan dit. Maar aan die ander kant oorkant sou jy verwag dat Keenan Wessel sou speel. Ja. Maar nie, dis Saunders. Hulle gaan met Saunders op die bank, ja. Hoekom? Hy's 'n interesting call aan Trawee. Jy wil iets bygevoeg het? Ek wil nog Mr. Lee kans gee dat hy was 'n team, ek was 'n team. Ek bedoel ons is Ja, laat die team. Jy het krag om 'n wedstryd te beheer. Die vraag vir die 2-10 en dan gaan ek uitstaan hier met 'n dankbare hart. You get two types of teams. Die verskillende tipe tiene. Oh Kan julle miskien daarin raak want dis miskien die rede dat die een op die bank is en die ander. Jy verstaan wat ek bedoel. JP het net nog genoem in verband met plan B en plan C en plan D. So die vraag is het al twee spanne 'n plan B en 'n plan C en 'n plan D? En al twee teams kan bepaalde skop. Goalkicking is belangrik daarin. Nou
al daar op Safko. En ik moet zeggen, Coach Hershey, die weer gaan een belangrijke rol Yes, spelen. mate. What a brilliant point. Ja, die weer gaan een belangrijke rol spelen. Ja, Hamilton heeft laatst week gespeeld, samen die win. Maar het die bijpunten aan het tekenen. Moet je zo zeggen, man. Oh, yes. Niks zien. Die eerste gelei bij. Ja, dat was net zo 10 van Dwight, die wint vijand wat Dwight in de gaten. Nee, So, man. ons moet net morgen kijken. Je ziet zoals hij aankomt, als soos Moses, hij gaat niet It all depends on the toss also. Yeah, the toss of the coin, gents. It's going to be an interesting game. It's one of the big ones of the weekend. Safco Bella Vista. You can catch it live on channel 263 on DSTV. That's Cape TV. But, you know, why you want to watch it there? You can watch it right here on NH Sports TV. Don't forget to hit that like, share, and subscribe button, whether you're on YouTube, on Facebook. And of course, all our information is on the pages as well as the other streamers that's being logged in or that's streaming this platform right now from this platform. And this platform is bolandrugby.co.za. So everybody is live and direct on all the different platforms, but we'll speak about the different streamers in just a little bit. This one, for me, massive. Esland Park, Worcester Travee, Young Hamilton's, Westbank. What a game, is 'n 5-uur kick-off en die permutations is groot. Westbank kan nie afford om te verloor nie. Young Hamiltons kan nie afford om te verloor nie. Mense, Oh. manne wat nou nie sy huiswerk gedoen het, nou vir haar die juffrou al gee huiswerk. Nee man, ek is nie aspirasie guys. Ek doen maar ek het vir almal 'n game gegee, so Travee. Hy was ek wil net sê my brood geëet dis. Daai was orders wat ek nou gekry het, nê. En ek is een van daai mense wat follow. Yes, follow protocol. My brood Nee, ek dink hoekom hy lag. Ek dink hoekom hy lag. Hy was al op Esland Park vir 'n Young Hamilton. Ek wil nou hy het weer seker iemand 'n koele boks beloof daar. Ek nou lag vir haar. Van hulle gaan vra waar is die koele boks? Hy's een van hy laggies. Hy's een van hy laggies. Ek skuld hy oor vis nog. Eerstens, die Esland Park daar wat hulle speel. Die dam. Och. Wat 'n history. Tsapie kan jy vir ons 'n bietjie uitbrei? Wat 'n geskiedenis het hy te veel. Maar ek is hier vir jou. Ja. So daar was 'n fietsrybaan. Die twee lyk asof hulle moet 'n show wil hier doen. Hulle moet so 'n podcast vibe het, Sanlam lekker wees, maar anyways, gee ons 'n bietjie show daar. Ek is vir die mense. So ek het my huiswerk gedoen. So basies. En ek het die myne gedoen. Hy kan nie vir jou guarantee. Dan kom ek hier sit dat ek die vrae kan vra. Ons het dissipline nodig het. Ons het 'n skeieregter. So die ding is ja, daar was 'n hulle het 'n fietsrybaan daar gehad om die ding. Daai het so lekker uitgewerk jy hulle toe en ook die Obleks het daar gespeel. Yes. Ja. Eerste wedstryd daar gespeel. Ek kan vir die jaargetal gee, maar eers dan gaan ek nog klink soos Ja, hy is weer gedoen. Hy het vergeet dat hy 1986. 1986. There we go. 1986. Jy weet mos hy is so 86, né? Ja, daai net. Maar ek weet jy nog gepraat oor history, maar nou, ons praat van nou. Hoe is die vibe? Die vibe is insane. Woeste kom uit, hulle kom support hulle team. Okay, hulle is nog nie daar nie, maar hulle stiek uit vir hom. The people stick out there with a band. The people's team. Ek like sy vibes. Daai mense het net heeltemal 'n ander tipe vibe. En die anti-Alatana is die vibe lekker. Nou jy laat hy anti. Wow, man. As hy familie van Philbury Joseph. Ja, maar soos hulle die hard supporter. We need to acknowledge this. Ja, baie belangrik. Jy kry nie die goed daar in Mozambique of op Bloemfontein. Ja. True story. Hy mense het vibe, hy mense het gees. Ek dink ons moet so 'n paar as ons weer 'n geesbou het, moet ons 'n paar van die toeskouers inbring op die geesbou. Hulle is net iets anders, maar is moeilik. Weereens, daar's ook 'n wind wat waai. Ja. As jy wind so waai. Maar so 'n mooi veld, né? Brilliant, it's brilliant. Maar dankie vir hy insights julle twee. So ons moet definitief vir julle twee ons wil julle twee 'n podcast doen en julle gesels heel aan hierso, maar natuurlik is daar 'n paar ouens wat ons moet kyk hierso in hierdie span. Philbury Joseph leads by example, just like Dustin Velman does at 10 for Westbank. So he's going to be brilliant for them. Matthew van der Westhuizen, who I think is absolutely fantastic. What a finisher. And then Gavin Skippers last week with that little moment right there at the end. Mamri kom en hulle druk Mac, maar Gavin vat hom weg en hy skoor 2 keer terug en hy skoor binne in die hoek. Ja. What a brilliant try. Fantasties. Maar hoe die manne net in mekaar opweeg hier. Ja, it's amazing. Luciano Troeter, ons weet nie maar hom Guys, hy was in die top point scorers. Kat Jacobs. Ethan Cetera. That was good. Defense.
Jane, so there's a lot to look out for. I think that front by the battle up front, that's gonna be insane. Sorry, ek sien Bevan Abrams. Ja. Hy's net so 'n 90 cm scrum af, maar hy maak die game baie vinnig. Ja, hy's scrum af. Kyk so, hy maak die game so vinnig, nee. So dis wat ek nou sien met my geestesoog. Sê gou net van my op die 10. Nee, kom ons dink hoe as ek. Maar jy wil nou ons van die patte vat. Ja, julle gaan nou weer van die pad. Jy gaan hulle weer van die podcast. Gewoonlik is dit Samuels wat staan. Ja. Samuels meer tegnies. Different type of game experience. Samuels 8914. Samuels jy wil sien. As hy waar 8914 gedoen het. 8914. Nou is dit Abrams. As dit omdat Hemies met 'n vinnige tipe game gaan kom want hopefully sien die ding is met Samuels, sorry ek het nou my coaching keppie aan. Die Samuels kan vir jou rustigheid, kalmte, hy kan die bal skop, hy kan dikteer, hy kan quick taps, hy love 'n stukkie quick tap. Abrams ook. So weer eens plan A, plan B. So dis hoe dit vir my lyk van buite. Maar dan dissipline is baie belangrik ook want Wesbank het die meeste penalties concede soos jy gesê het. Maak hulle koper en bal ga en dissipline kan hulle kos op Esland Park môre. Definitief. Veral teen die span soos Young Hamilton. Ons het gepraat van die goalkicker. Top Troete gaan hy gaan definitief. En is by die huis. Ja. Ons kan nou die ref ingesê het maar hy ook hulle kan lyn toe gaan. Yeah, we've got a brilliant lineup as well. So if they stay in this set piece, but it's gonna be action. It's gonna be action all around. That's a 5 p.m. kickoff. Of course, you can catch that on harde kolle. We need to go to the fixtures of Pool A because I think this is where the action will heat up this week. No offense to all the other teams, Young Hamiltons and Westbank. That's a massive game. Safco Bella is going to be massive. Mamri and Delicious is also going to be massive because nobody wants to end up with a wooden spoon. But the issue that we have at hand, gents, we begin weer by Travee, Robertson en Austin. Austin back-to-back traveling weekends. Insane challenge wat op hulle wag. Maar as iets wat hulle voor bang is. Want hulle skrik mos van niks. Hulle skrik van niks. Hulle is in die graveyard. In die graveyard kan hulle my hoor. Daar is nou graveyard. Dis een van die spooke wat my hoor. Wat is 'n graveyard in Afrikaans? Begrafplaas. Ja, dit is 'n keer 'n podcast vir real. Maar vat ons gou deur daai game en deur daai team sheet daarvan Austin. Kom as jy Austin. Hulle kom in boats môre. Hulle gaan met die helikopters, hulle gaan met taksies, hulle gaan met karre. Hulle gaan môre die oopmaak en toemaak. En die kant daarvan Robertson Beek, wat wil jy? Ek dink baie so. Alle goed moet betaal vir parking hoe jou helikopter in jou. Ek wil nou net gesê het as R20 is R50 vir die helikopter, is R40 vir die anti wat pensioen het en die kinders ons gaan nie nou inkom maar ja, almal moet betaal daar vir parking. Mek noem vir Brandon Hunter, captain. Ja. Captain Fantastic, Captain Marvelous, ja. Marvelous. Ek dink Brandon Hunter is 'n uitstekende leier. Maar hy's al mooi lyk in groen en geel nie. Ek bly uit. Sorry, kan net fokus hier. Oh ja, sorry. As julle wat my uitfokus het gemaak het man, julle gesê al so lekker. Maar jy het iets genoem. Lynstane. Oh, brilliant. Lynstane. Good point, Trevor. En ek dink Roland Swarts is 'n man wat maklik die kantlyn mis nie. So ja, is goed. Die lynstane. Ek weet wanneer jy op pad is. Moet jy jou hand vat. Wat man? So Roland Swarts kom uit. Yes. Hulle timing is in David Gerber. Hulle doen 'n 4 man en 'n 5 man mol. Almal doen 'n 7 man. Yes. So hoekom doen jy 'n 4 man 5 man mol? Kos die space. There's more space in the line out and as soon as you penetrate. Kyk gou visie 9. Quality. Oh, is quality. So ek wil net gou sorry, laat ek gou net op cam kom hier so. Ek wil net vir almal verduidelik wat gaan die aan. Die twee se bromance gaan al lank aan. En die twee se bromance het nou verder gebromance hier buite toe hulle praat. Austin se line. Toe hulle praat so Holland oor David Gerber se lineouts en hoe hulle die lineouts doen en goed. So ons gun hulle die space, but gents in terms of space and time lineouts belangrik in die game ook because Robertson die bad lineout het selfs en daar's wat ek wil net gou vinnig vir jou inbring. Daai ouens, hy Curly Tim, hy ouens is goed. Hulle is goed. Die ding is nie die boys as al wind is. Julle moet dit mooi verstaan. Julle gooi altyd die weer in die lug, maar wat van die weer? Ja.
As dit reën, het jy met 'n natbal geoefen meneer, ek los hom daar. As die wind waai, wat se tipe lynstande gaan jy doen? Verstaan jy, doen jy 'n vol lynstande, het jy beweging, doen jy 'n jump throw, doen jy 'n throw jump. Daai is wat David inkom, verstaan jy, lekker daai tipe goedjies. So Robertson laasweek bietjie gesukkel, set piece, lynstande nie so great gewees nie. Aan die ander kant, hulle het 'n backup, Brendan Hunter kan maar backup gooi ook. So set piece, yes meneer. Inteendeel, hulle het 3 manne wat kan gooi. Ja. 3. So as opsies, Naardie wat opsies. Ja. En hy is belangrik vir teams soos Houston wat dependable op hulle set piece om vir hulle 'n go forward ball te kry. So nou kom ons terug na dissipline toe. Teen so 'n span kan jy nie penalties afstaan nie. Hy is die ding. Daai is wanneer die dissipline inkom. Nice, maar nou kom ons gou weet, dis mos nou my game die. Yes. Houston het gesukkel 'n bietjie teen Roses in die scrums. En die dek van Robertson Town. They are loaded. Maar daar was 'n geel kaart betrokke. Ek is hier vir jou. So hulle Ja, het manne geskram. Maar Mac, Brouwmense side, die so dangerous players, laatst se playoff conference, Colin Willemse op 10. Brilliant flyer vir Town. Guys, daai ou speel nee, Mac. Hy gaan definitief dopgehou moet word. Indien hy nie dopgehou moet word. En ons De Koker is terug, boys. En te William de Koker. Guys, Mac, daai is 'n dangerous team, maar ook so kyk hoe hy 14 na by Houston man. That's your guy. Jelly is terug. Wesley Spandeel terug. Ek dink ervaring het laasweek 'n baie groot rol gespeel op daai hoek. Roses het dit geweet. Dat uitgebuit en uitstekend gedoen. Hierdie week as hy terug op sy plek. But nou 'n fans wie die wat laasweek gespeel het, maar as Spandeel daar was dit different. Ja, chance. Hy het goed gedoen. Ek dink dit was Johnson. Ja. Ek Johnson was daar by wing. Definitief, maar ek stem saam met jou van die players is net daai ouens bring calm iets man. Ons het Chad Klinsman in die middelveld daar vir Houston en dan het jy ouens aan die ander kant weet so Willie de Koker. Daai ouens is dangerous en lethal. So jy kan daai game uitcheck 3 PM. Wie is daar? McNeil Grant. Daar by van Seilstraat. Maak om nog 'n span kies. Ek dis of ek op die span lys. So Robertson Town versus Houston live right here on NH Sports TV. 3 o'clock kickoff from Van Sail Street in Robertson. Hy is die graveyard, né? Hy is die graveyard. Die ding boys môre net voor ons aangaan na die ander fixtures toe. Wie gaan begrawe word môre? Want dis groot permutations. Kan nou snoep begrawe word in die graveyard? Gly en jy gly uit. Ja. Hy sal wat ek kan sê. Kan 'n snoek begrawe word op die graveyard? Hy's tough. Want as die bossie is in die begrafplaas nou, maar anyways, ons moet aanbeweeg na die next game toe van Reigns op Eagles by die huis teen Darling wat bietjie reis daar na daai warm plek toe, daai 4 warme plek toe en natuurlik Eagles second home game in 'n row. Hulle is die champions van die Noordweste. Groot pak slaag gekry verlede week, Japes. How do they fix it? Ja, nee, ek dink go back to what worked for you. And this is from all the teams. Go back to what worked for you. Vergeet van die ander manne. In so 'n game, my les as 'n coach is vat die goed wat jy weet jy het terrible gedoen, gooi dit weg. But go back to the stuff that worked for you up till now, which was forward dominance, massive in the midfield, Simon en Glovo, daai tipe manne, 8ste man, Koeglenberg. So I will think go back to your strength en net vandag Mamre speel nie goed op die oomblikie want Prince of Wings kry nie bal nie. Ja. Hy kry nie bal nie. So in the dit same geval thing here. Kry daai manne wat gevaarlik is laat hulle die bal kry. That's my two cents. En dan Darling se kan daar interesting move kyk as hy nommer 13 trajatra weer. Hy fly af nou 13. Dis net 13 so man, né? Maar ja, ek dink dis die ervaring agter in die agterlyn. Daai man, uitstekende speler. Hy kan ook 'n dodelike grabbertjie deursit en die manne laat omdraai. But 13 is a defensive player. Yeah, he's gonna have to call the defense. So Llewellyn is the threat. Yeah. Lewis, hy het so nou en dan sy skouers ingepak Saterdag. So hy gaan maar weer hy skouers moet inpak. But also what Earl does well, hy shadow, hy speel, hy praat, hy bring die manne in die inside, hulle get double hits in, hy koop tyd. So daai is wat ek sy rol daar sien. JP, jy sê nou dat jou 13, jou defense feel basically organized. Nou kyk nou die shuffle in die Darling span. As dat die 13 speel nou fullback.
So hy het nou meer tyd van agteraf om te kan sien wat die opponent eintlik doen en om die defense daar voor hom uit te sit. In die kring sê, man, luister, dat en dat, ek sien dit. Want jy het gewoonlik net hy paar sekondes en jy moet vinnig react. Nou het jy tyd. En daar's een naam, Raul Daniels, hy is gevaarlik. Ja, dit is 'n hele mix van die 15 speel 14, die 10 speel 13, die 13 speel 15. Baie versatile. Klomp utilities daar so, né? Want daai gaan 'n heck of 'n game wees, nog 'n 5 o'clock kick-off in op Eagles Park in van Reinsdorp. Ons moet nog gaan vinnig na die laaste fixture toe en ons het gechat of voor ons begin het. Ons dink dis die game van die naweek. Van die is reg of weg. En die game is al die pad. By Chantal van 'n vent se Saldanha Bay. So die gaan 'n riller wees op die Transnet Saldanha Bay stadion. 3:00 is daai kick-off en mense, dit gaan 'n stryd op stryd wees. Mac in Saldanha op die baai, op die trek soos ek noem hy plekkie trek man. Want is Transnet Saldanha Bay stadium. Big permutations. Wie ever hier verloor is nie eens hier verby. Ek het maandag aan gesê dit is 'n game wat Lee geblaas het. Die 2022 Super 8 Easter Tournament finaal. Hè? Waar die man moes altyd fly op sy geel kaart. Ek kon kom die stats uit. Hoekom? Ek dink dit was Colin Willemse hy was een van die fly-ups. Maar nee. Lee, sê vir ons. Die man onthou net ou Jacquin Jansen vir Saldanha Bay. Ja, big one. Terug gaan massive wees. Ryan Julie speel goed. Maar hier gaan ons daai ekstra bietjie wat Jacquin na die span toe bring. Gaan experience maak. Gaan die saak maak. Daai experience, daai klomp caps wat hy ooit in 'n provincial side as 'n flyer. Maar kan ek byvoeg? Roses sal voel. Ons steek tussen die lug, ons het nog laas hier gewen. Ja. So ons het gou dit voor. Maar Ryan Julius kan vir jou van enige plek afslag. Paal toe. Daai is die ding. En hy's links. Ja? En hy's belangrik, hy left voor kickers. Oh yes. So it gaan weer happen die exit play. Guys, this is going to be a test match. Luister nog met baie mooi penalties test match. Jacquin Jansen. Die kommunikasie van 'n team, dis sy primêre rol en dis wat die ouens baie goed doen. Roses baie aanvallende span, offload game, man of the match, Solomons laas week. Maar Saldanha baie veranderings gemaak. Ek sien vir Ati Magwala wat hulle gebruik as 'n hakker. Hy's op die flank. Johan Lou terug in sy posisie op stit. Brent Manuel op die bank. Mikael Hansen baie goed gedoen laas week. So daai tipe goed, it's gonna be a test match. Daar in die wind. Daai wind daar, so as hy wind pomp. Kyk hier so dan is dit 'n saak. Ja, sien jy het mos my nou klomp vrae gevra sover. Come on now. So nou wil ek die coaches 'n vraag vra. Vorige fixture, die Darling game. Ja. Al twee kapteine was op 13 geweest. En nou is al twee kapteine op 2. How influential is a captain when he's leading from the back? And how is he influential when he's leading in the back? I don't think for me it's not really about where he is. Leadership in general is just you are the born to do this or you're not. If you look at most of the clubs, you'll find their captains in the forwards because he's in the mixer, he's in the oven. He's already dirty werk gebeur. Ek dink dit depends on your player profile. Daai is wat ek kom nog daar, maar okay, thanks. Want ek wil nou net sê dat ons praat so baie van player profile. You know, you need to look and see who's the leaders in your team. It doesn't really matter if he's the 1 or if he's the 15. You know, at the end of the day, your player profile will dictate who's going to lead. Because who's the guy that manages the rest better? Daai tel baie vir 'n kaptein, because hoe jy 'n referee approach is key. Jou approach is key because Lee, as ek na jou toe kom en sê, "Ons die ref, nee man, hoekom moet ek so gebla? Hoekom wat gaan hier aan man?" Dan moet jy maar gaan shower, ja. Dan is dit shower time vir jou as kaptein ook. Hy is om 'n team holding straight away. You know, how you approach the ref, how you see the game, how you the mutual respect you need to have, and I would say your man management skills is important, your people skills. That's what you look for in a leader. Mac? Okay man, nou sit ons as hier met die vorige was altyd in die backline. Die penalty is hier, backline lê daai kant. Nou hy moet nou kom luister, waarvoor is daai? Hy moet daai kant van aanloop tot die wat was daai?
Okay, weer terug. Die penalty is hier. Elson Davids of die van Joshua staan net op. Wat was die? You know what the advice would be, JP? Walk with the referee from the penalty to where the kick off for the line. Ek weet, Boematel, ek sien hier ons foon wat bereid, Boematel sê, hulle gaan ons afsit. Maar voor hulle ons afsit, before the game, guys, you have a plan. Hier, as ons hier is, gaan ons skop. As ons hier is, gaan ons speel. So if you have a penalty, en ek sien nie baie span in die Boland doen, jy kan nie haastig besluit, maar raak rustig. Wat doen ons in die eerste line-out op die 10? Ons skop het uit, ons is 'n 5-man lyn staan klaar. Irrespectief van waar die kaptein is, here it's going to be a set-piece game. It's going to be a forward-dominated game. So die kapteine speel 'n groot rol. Lewis Llewellyn now, massive layers. That's why they are there. And you spoke about the character, the leadership. But Divan Joshua, Alshon Davids, Divan Joshua druk so baie 3 jaar. Alshon Davids, massive verskil gemaak die week. Hy het 'n bietjie in die stoutstoel gaan sit. But I think that is where the game is going to be won. Is daar onder die comparison. Saldana Roses, groot, massive game, massive permutations as well. But yeah, that's it for us looking through the fixtures and the team sheets. We're going to be back in just a little bit. Before we say goodbye, we need to first say thank you to our kit sponsors, Umbro. Who are we? We are the alarm at 4:30 a.m. We are practice before school and after work. We are fitness goals. We are goals. We are focused, balanced, relentless. We are real, and real sees real. We are you. Yeah, we're back. It was a Take It Down in Umbro ad. It is Geesbou on a Friday night. The Sanlam Boland top 12. We're looking forward to a brilliant round of fixtures. We just checked out the teams. We checked out the permutations. We spoke about the permutations, but now we need to focus on something else. Now, just before we wrap things up, I want us to just unravel the context behind what happened on Saturday. I was baie negativity oor wat Saterdag gebeur het op daai veld by Safcon, veral vir jou persoonlik, McNeil. Yes. En ons as jou mates, as jou broadcast colleagues, ons het jou back all the way, maar geef ons 'n bietjie konteks oor wat die situasie was dat jy moes op die veld gaan vir hy onderhoud. Wel, as jy dat wat ons doen as 'n diens, as ons werk, so per opdrag ons wil die kompetisie uniek maak en iets nuuts probeer. En per opdrag aan my baas, het my baas vir my geopdrag om sodra daar 'n 3 gedruk kan word. En ons het actually gewag dat dit gaan aan die kant van Young Hamiltons wees. Ons het gereed gestaan. Hulle was op die aanval. Dat ons die persoon wat die 3 gaan druk, gaan interview. En dit kom nie van my baas nie, maar van bo af. So ons het 'n opdrag gekry en ons het gereact op die orde wat aan ons gegee was. Maar Paul mee gaan kuier agter die lyn en ek is baie vinnig op dit. Ek moet alles time, ek moet nie interfere met Julius wat gaan skop en ek moet klaar wees voor Julius klaar geskop is. Ek het die een vraag gevra en hy het geantwoord. Ek was op pad om die tweede een toe ek sien. En toe ek nou die interaction het ek dadelik net soos almal kan hoor. Dit was 2 mics, niks het ek verder gesê nie, maar ek het weer eens 'n opdrag. Yeah, die opdrag was gaan ek. There was an instruction from above. I just want to bring Lee in before I kind of wrap things up here from a referee's perspective as well. It's obviously a shock to you guys that you see somebody walking with a mic and he's on the field. I mean, it's not something you expect to happen. Just like you didn't expect what happened on Saturday. Also, ek dink jy praat die waarheid daar en ek voel dit vir my vriend hierso. Maar ongelukkig
het Gabriel, wat op die dag die scheidsrechter was, ook correct opgetreden. Because daar was niks deur vir hom gegee nie. So ek vra maar namens hom, vra ek hom verskoning. So, but if the instruction come from above, and unfortunately we have not been briefed about it. So, but Ik denk like it's literally everybody wants a great product. Yeah. I mean, you were spontaneous, you were there, and obviously in your spontaneousheid het jy 'n systeem gehad hoe jy dit wil gedoen het, McNeil. Skeieregter iets gevolg en daar was net basiese miscommunicasie cause from our side. Nou praat ek van ons almal, al die streamers. We are here to push a product. Net soos mense dink, wat praat ek en Dra? We are here to give you entertainment. Yes. We are here to give you quality. So the same with that, en obviously skeieregter was nie gebriefie want dit was die kompetisie reëls en die knockout moet dieselfde bly. So I think merely a miscommunication, a glimpse, en dit goed gebeur. Yeah. But now how are we gonna bounce back? And the bounce back is, kom ons support mekaar. Weet jy wat? Ek gaan huis toe gaan, ek gaan myself voorberei vir Rose Sultana. Ons almal het wedstryde, die skeieregters berei goed voor. So kom ons support mekaar. Yes, as goed nie goed gaan nie en die stream is 'n bietjie tyd, dis moeilik, ons is frustreerd, my span speel as 2 minute oor die ding hak. Ons verstaan nou. But when you receive good service, look at somebody's character and credibility over a time period. Yeah. You can't judge somebody based on one moment. Because if we must be judged on one moment, dan gaan nie een van ons hier sit vanaand hê. So vir my, ek weet ek is altyd die ou wat so 'n klip hard die deur die muur hardloop, is okay, ek kan dit vat. But we are here to give you a quality service. Yeah. And for us it's not always easy because we need certain information to give you the quality. Yeah. Maar ons is hier man, is een land, is Boland. Ons wil lag, ons wil dit geniet. I mean the streams has been good, the numbers has been good, the product is going well. So let's stand together. Kom ons hak in. En ons laat vir weer homself is ons wat. And yes, there's guidelines, there's rules and it's not lessons, it's lessons. Ons leer. Yeah. Maar kom ons is hier vir mekaar, kom ons hak in. And let's make this product better because it's been 3 weeks. But guess what? There's a couple left. Daar's nog semifinaal, daar's nog finaal, daar's nog Wellington. Die dinge moet nog rukkie buite. But we need, ek het vir jou nodig om op jou beste te wees. Die ref moet die beste call maak. Daai 'n keyboard warrior daar by die huis, jy moet nou en dan 'n goeie comment sit. Hoekom? Because if I'm just being broken down, how am I going to stand up tomorrow? Verstaan, so dis van my kant af, ek is nou 'n bietjie in 'n moeilike situasie, hoër vlakke gewees, but you need the positivity. Jy kan nie net die hele dag op jou kop gekap word nie. Hoe gaan jy voel as jy die hele dag op jou kop kap? Jo, ek was nou nie stem. Weet jy net wat jy wil by uitgou vir ons rap? Ek kyk almal se games. Ek kyk almal die ons games. En dan kyk ek so op social media. Daar is mense wat hou van my stem. Wat miskien nou nie na jou stem luister nie. Maar daar is mense wat hou van jou stem, wat my stem weer vir hulle irriteer. Maar ek bedoel dat almal het hulle favorites, commentator, whatever. Maar op die einde van die dag sit ons almal ons eie tyd daar. Ons almal gaan uit, ons ry ver, ons sacrifice. Jy sit daar skief op 'n scaffolding. Hy's bou. Nee, ek het al gekommenteer. Wat nou op? Ek bedoel, jy doen dit vir gemeenskap, jy doen dit vir Boland, jy doen dit vir die Unie, jy doen dit vir die wind waai jou stem weg, maar jy's weer daar volgende week. Strip so wap. Verstaan? So. Ek kry mense wat kom en hulle, maar ek het geleer, jy het nou weer 'n bietjie man lekker opgelig en hy sê, kyk, as jy gaan starte of gaan bly op elke comment, dan gaan jy nooit bereik wat jy moet bereik. Daai persoon gaan vir jou agterhou. Jy sal miskien al in 'n sekere jaar baie verder gewees het, maar nou sien jy eers by die eerste hurdle van jy het nou vasgekyk teen daai persoon se ding. So, vir ons as streamers en ons as commentators, ons moet mekaar oplig en dat ons mekaar encouragement. Verstaan, as ek sien Travee sê so man nou Ryan Julius se naam is Pietie. Moet nou nie vir hom op 'n social media ook gaan sê my broer. Verstaan? Daai is ook nou om dit nou aan te hits, maar sê kykie, staat jy bietjie jou 19 doen 'n bietjie moeite om die ouens te leer. Maar dis die teams wat verkeerd is. Ek gooi dit in die lug. Daai goeie punt. Guys, ek wil nie lank daarop ding nie, maar my ding is die
Criticism, it's good. Exactly. Verstaan, ek sal vir hy sal vir my sê, JP het vanaand te veel gepraat. It's fine, ek gaan dit vat, daar's 'n rede vir dit. Ek dink miskien moet ons hy conversation met hulle hê. It's the way, listen to me carefully. It's the way how you say something. Ek meen baie mense het my kontaknommer, hulle kontak vir my en is die kant en ek vat dit. Ek het 'n klomp mense, maar ek gaan nie heeltyd as ek sien Bruiten het gehak op die TV en dan gaan ek sê as WhatsApp ons hy maar nou. Ek gaan hom sê jy kry gechat. En dis wat ek doen. So van my kant af, look, we don't want to make a big fuss about it. But kritiek is fyn en goed, maar ons is hier vir mekaar man. Verstaan jy? Ek het nog nooit vir hom afgebreek nie. Baie mense sê baie goed, but we building. This is the first time we work together tonight. Yes. En mense gaan nou lag en goed, but dis wat Boland vir ons skryf. This is a platform for us to add value. Want dis wat ons doen is. Referees add value as well. Yes. Exactly. As ek mag iets sê en ek weet Mac het vir my na die X1 geval het hy vir my 'n boodskap gestuur die Sondag. En ek het vir hom ook 'n boodskap gestuur in die week rondom die incident. En daar's iets wat ek gepost het op social media. It says that the moment we stop caring about civilization, that's the moment we lose our humanity. En die manier hoe sy karakter aangeval word is verkeerd. Yeah. So daarmee stem ek saam. But once again, it boils down, we need to educate. And then it also comes down to a character test for you. Exactly. And look at you here. You bounce back. We all need to bounce back. Like Travis, you said it. Everybody makes mistakes, and I also want to tackle this issue because some of the streamers were attacked for the mistakes that they were making. And then there was a little bit of confusion between certain entities. En toen word ik ook geattackt van een kant af, but it was all in good faith, trying to protect all the brands, etc. But I want to give a huge shout out to Matsikama Club Rugby Live. 6 months in, started brand new basically, and they have to do. The Boland top 12 is massive, boys. We've been doing this for quite a while, so shout out. Yo, staff hier in die kombuis, it's sweet hier so. So, I want to give a big shout out to Matsikama Club Rugby Live and Harde Kohle as well, who's going to do a game tomorrow. They're doing Young Hamilton's Westbank, and then of course Matsikama Club Rugby Live will be entertaining you with a fun Reinsdorp Eagles and Darling, and then of course Club Rugby Live. They've got Mamre and Delicious, and they've got that massive one, Saldana and Roses, which JP is going to be at as well. And then of course, right here on NH Sports TV, it's going to be massive. It gaat niet wees. Want it's town en it's Houston. I think JP has the biggest thing. Ja. No, but Kan my iets vra? ja, the team, ja, the okay. team also. Gooi. JP, I want to wish you luck, strong for tomorrow, and may the wind blow in your face. But ik wil net terug aan coach Hasie. Ik het hulle gesê ek en jy is nou 2 jaar in. En ons kyk op na julle. Ek bedoel die rugby kennis wat julle het. Dat kom in experience. Jy kan nie dit koop nie. Jy kan dit nie gaan haal in 'n winkel of so nie. Dis die kennis en ons leer by julle en ek dink as jy open is vir leer, dan gaan jy dit ver maak man. Ja, but we also up to learning. Ons leer elke dag by julle ook kyk julle games en ek het aan die begin het ek gewone wat paraat. Bolle alles almal wakkie hulle is almal aan. Worry man. Ek sit die video aan daar op die coaches groep. Ek vra vir Bolla gaan daar. Wat gaan die aan? Ek druk play. Kyk hoe stoot hulle ry man daar soos 'n shopruit. Ek dink yes, so ek dink die man en so iets. Guys, that's brilliant. Die sê dit is brilliant, it's entertaining. Ons kyk op na mekaar toe. Ons werk saam, ons is hier om mekaar te help. Ek bedoel Lucien is elke week by julle. Volgende week is hy saam met Matsikama Club Rugby Live. Yes. That's what we're here to do. We're here to assist, we're here to help one another because we have one big product that we want to take to the world. And the only way we can do that is if we actually work together. Because it's not just about the different brands, but it's about this massive brand, which is the Boland Cavaliers. And with that, I want to wrap up because there's one more game I didn't mention yet. It's the big one. Boland Park, Safcol, Bella Vista, also right here on NH Sports TV. Before I say goodbye, do me a favor and hit that like, share, and subscribe button all on YouTube, on Instagram, everywhere.
Well, you can find us anyway, alright? And don't forget, is mos 'n email address as jy wil stream dit. Alright? There's also top 14 and top 16 games tomorrow, and it's going to be live on your world of superstars. I call these streamers because that's what you are. Like we said, we don't get our time back. We leave our families, we leave our kids behind, and our time is our most precious currency that we have, and we do this all for you guys. So show the streamers some love. Hit that like, hit that share, hit that subscribe button, and I'm telling you, these boys are going to entertain you. Just like Lee will make sure that everybody is safe and sorted and sound throughout the day. Mac, thank you so much for joining us on the hot seat. Lee, absolute pleasure as always. Japes, lekker week. Ons gaan nou die pad vat en terug weer. Julle twee moet organise vir hy bromance en hy podcast later. Yeah, of course. It's about that time. We got to say goodbye. Like I said, like, share and subscribe. If you don't know where the links are, bolandrugby.co.za. That's where you can find it all. Click on clubs. Yeah, you can go there now. Go to bolandrugby.co.za. Click on clubs, and then you'll see streams. Once you click on there, all the games are going to be available for you. You click on the game that you want to watch. You can also multi-stream, and of course, that's if you have a lot of devices. And of course, don't forget, once again, hit that like, hit that share, and hit that subscribe button. From us here on the panel, and of course, our amazing sponsors, Sanlam, Vuma, Tekitown, Ambro, and I think we forget that Agrico is also involved sometimes. En as mense wat ietsie drink, Toza is ook involved. And you can also check out tomorrow because Tekitown is going to give away some massive equipment worth 7,000 Rand to the local communities. The home sides, of course, are going to be beneficiaries of that. From me, Hershey V, and the rest of the panel, we'll catch you on Saturday once again for wrap-up. And that's going to be live from Bella Vista and Safcol game, or just after that game. From us here at NH Sports TV, we would like to say thank you for tuning in. Once again, show us some love. Hit that heart button. We'll see you after the games. Guys, what is this? Yam, today we're not gonna watch Dusky. Oh, son, rugby kyk. What is the rugby now? Rugby is it? Hy soccer balls is kom by die voet. Is the rugby balls. Pas on, just don't call me 1-2 step. Oh, okay. Boland man. Ouwens, kom ons gaan uit. Kom ons geniet onsself. En ons doen het vir ons plek. Julle is die trots van die gemeenskap man. Een man as een span. Sê my wie is jou span. Geesbou op 'n Vrydag. Game day op 'n Sarah. Die top 12 is vier in vlam. Haar club rugby jou gedaan. Vredendal tot Berrydale. Supporters skree, let's play the game. Draai jou trui en wys waarvan jy gemaak is. Ons battle nou vir first place. Wys hulle wie basis. Voor die vletjie handvat. Die oomblik moet jy raak vat. Doen jou best as jy veld vat. Sê my wie gaan die kap vat. Is tyd vir die span om alleself te bewys in die top 12. Hier speel die Boland se bestes, van die bestes, om die gemeenskap by mekaar te bring. Kom ons staan, saam en ons skree, saam, vir die span wat jou die liefde gee. Kom ons staan, saam en ons skree, saam, die top 12 is weer aan die brand. Is tyd vir jou span om alleself te bewys in die top 12. Hier speel die Boland se bestes, van die bestes, om die gemeenskap by mekaar te
bring. Kom ons staan saam en ons skree saam vir die span wat jou die liefde gee. Kom ons staan saam en ons skree saam. Die top 12 is weer aan die brand. Ons trefeit in die top 12 vliegen. Kom en support net die span met jou liefde. Hier in die Boland. Oh, hier in die Boland, yeah. Draai jou trui en wys waarvan sy gemaak is. Ons battle nou vir first place. Wys hulle wie basis. Voor die vlekkie handvat. Die oomlik moet jy raak vat. Doen nog best as die veld vat. Sê my wie gaan die kap vat. Een stuk vir jou span om jyself te bewys in die top 12. Hier speel die Bolandse bestes, van die bestes, om die gemeenskap by mekaar te bring. Kom ons staan, saam en ons skree, saam, vir die span wat jou die liefde gee. Kom ons staan, saam en ons skree, saam, die top 12 is weer aan die brand. Kom ons allemaal sing saam. Is tyd vir jou span om jyself te bewys in die top 12. Speel die Bolandse bestes, van die bestes, om die gemeenskap by mekaar te bring. Kom ons staan, saam en ons skree, saam, vir die span wat jou die liefde gee. Kom ons staan, saam en ons skree, saam, die top 12 is weer aan die brand. Hallo? Hallo, wat zeg je? Die game? Ja, die game is lang al voorbij, Boeta. 2 uur geleden. Wat zeg je nou nog hier? Nou, alles wat van niks. Van niks. Vroeger opstaan, vroeger klaarmaken. Dan zit het tijd voor de game. Dat is jouw eigen skil. Game is klaar. Ga bij.